Reaksie op die omgewing, plante. Wat is 'n stimulus of prikkel? Spesifiek tot plante is dit 'n omgewingsfaktor wat 'n invloed uitoefen op lewende protoplasma. Plante kan soos diere op 'n stimulus of 'n prikkel reageer. Plantbewegings is wel net stadiger as die van diere en maak van planthormone gebruik om op die prikkel te reageer. Plante moet kan aanpas by voortdurende veranderinge in die omgewing. Hulle het nie 'n senuweestelsel soos mense nie en daarom hanteer hormone alles. Selle produseer hierdie chemiese boodskappers wat deur die plant beweeg en dan teikenselle daarop laat reageer. Hormone in plante beheer groei en ontwikkeling en stel die plant in staat om op die omgewing te reageer. Hier is 'n paar voorbeelde van prikkels of 'n stimuli waarop die plant sal reageer: lig, water, swaartekrag en aanraking. Hier is 'n prentjie wat aanraking verduidelik. So rankplante soos ertjies en wingerde reageer op aanraking. Daar sal 'n steen wees, soos byvoorbeeld 'n stok, waaraan hulle sal vaskrul. Dit gee ondersteuning sodat die plant hoër kan groei en meer lig kan kry. So ons het gekyk na die verskillende prikkels, soos lig en water, en hierdie is verskillende reaksies op die omgewing of reaksies op die prikkel. So eerste is dit fototropisme, dit is die groeibeweging na lig toe. Geotropisme, die groeibeweging afwaarts saam met gravitasie. Apikale dominansie, dit is nou hier op die punt van jou stingel, die groeipatroon opwaarts, so hy's dominerend om op te beweeg. En dan absissie, dit is die afval van blare. Kom ons kyk gou na die tropismes. Wat is 'n tropisme? Dit is 'n permanente groeibeweging wat plaasvind by plante in reaksie op 'n eensydige uitwendige prikkel. Voorbeelde van tropismes, net die twee waarvan ons leer, is fototropisme. Foto beteken lig, so hy reageer ten opsigte van lig, dis die eensydige prikkel. En dan geotropisme is die eensydige prikkel van gravitasie. In hierdie geval sal die lig die prikkel wees. Indien die groeibeweging na die prikkel toe gaan, sal die groeibeweging positief wees. Indien die groeibeweging weg van die prikkel gaan, sal die groeibeweging negatief wees. Palmbome is 'n mooi voorbeeld van geotropisme. Na 'n storm word 'n palmboom soms amper plat teen die grond gedruk. Maar na 'n tyd begin die punt van die stam weer opwaarts groei. Hoe weet die boom waarbo is? Die antwoord is geotropisme. Die plant reageer op swaartekrag. 'n Planthormoon, auksien, help die plant om te weet waaronder is en laat die stingel weer opwaarts groei. Tropismes is groeibewegings wat veroorsaak word deur auksienwerking. Dit vind plaas in meristematiese weefsel. So net vinnig, waar is die meristematiese weefsel? Jy het van dit in graad 10 geleer. Jy hoef nie nou in detail daarna te kyk nie, maar dit is hier op die bopunt van die stingel. So apikale meristeem, ek leer vir my graad 10 sit is ap, hy groei opwaarts, hy maak dat die plantjie langer word, en dan ook op die punte van die wortels. En dan hier aan die regterkant, waar die stammetjie dikker en dikker word, dit is ook veroorsaak deur auksiene. So baie van wat ek tot dusver gesê het is eintlik maar net inleidend. Wat jy moet weet is die 3 verskillende hormone, die planthormone, auksiene, gibberelline en absisiensuur. En dan by elke een van hierdie 3 moet jy die funksies ken. So auksiene kom vanaf die meristeme en knoppe van plante, gibberelline vanaf sade, jong blare en wortels en absisiensuur vanaf amper alle plantdele. Maar wat jy moet weet, al eintlik wat jy hoef te weet volgens eksamenriglyne, is die funksies van elk en ons gaan nou daarna kyk. So net vir interessantheid, in kort, wat is auksien? Dis 'n groep planthormone. Dis 'n spesiale organiese suur en dit word vervoer in water en opgeloste voedingsstowwe deur die vloeie. So die funksies van auksien, hierdie is wat jy moet ken. Jy hoef net eintlik die punte te ken, so stimuleer selverlenging, veroorsaak tropiese bewegings, bevorder apikale dominansie. Ek wil net vir julle verduidelik sodat wanneer jy dit moet toepas in die eksamens, dan weet jy wat aangaan. So die eerste enetjie is auksien
stimuleer selverlenging. So hier kan jy sien waar die selletjie verleng word. Dit veroorsaak 'n toename in die elastisiteit van hierdie selwande wat toelaat dat hy kan verleng, en die einde van dit is dit verleng die plantjie kan groei. So hy gaan aan die een kant byvoorbeeld vinniger kan groei as aan die ander kant, en daarom sal hy byvoorbeeld na die lig toe kan groei. Ons sal nou daarna kyk. Dan nommer 2 veroorsaak tropiese bewegings. So stingels is positief fototropies, so die stingel groei na die lig toe. Wortels is positief geotropies, so wortels groei afwaarts na swaartekrag toe. Ons sal nou 'n bietjie meer in detail daarna kyk. Hier het ek sommer die derde punt vir ons vergroot. Dit bevorder apikale dominansie. So auksiene van die apikale knop onderdruk die groei van sy takke. So hierso in die groeipunt by die apikale knop is die meeste auksiene. So wanneer plantjie sy auksiene, sy groeipunt het, sal die plant geneig wees om opwaarts te groei. Wanneer daai groeipunt afgeknip word, soos hierso, sal die plant meer sytakke ontwikkel en hy sal dan minder geneig wees om opwaarts te groei. Die waarde daarvan is plante kompeteer met mekaar vir lig vir optimale fotosintese. Dit verseker dat plante in lengte toeneem vir maksimale sonlig, en daarom is hierdie auksiene so belangrik. En dan die ander funksies, dit bevorder diferensiasie van vaatweefsel, dat jy sien waar is xilium en waar is vloeim. Dit verhoed dat blare en vrugte afval. Auksiene stimuleer die ontwikkeling van vrugte en dit help met die bywortelontwikkeling van stiggies. Die volgende groep is gibberelline, een van die grootste groep planthormone. Dit word in eindknoppe van stingels en wortels asook in jong blare en embrio's geproduseer. Jy moet die funksies ken. Dit stimuleer stingelgroei, blomontwikkeling, dit stimuleer die uitloop van okselknoppe. Hierso aan die kante kan jy die okselknoppe sien en dit stimuleer die uitloop daarvan. Dit stimuleer dat 'n saad ontkiem. Dit stimuleer vrugteontwikkeling en dit laat pitlose vrugte ontwikkel. Auxinsuur is die laaste hormoon wat jy moet ken. Dit is 'n groei-inhibitor wat die werking van auxin teenwerk. Dit speel 'n rol wanneer die plant stresvolle toestande moet trotseer, soos koue. Dit word in blare, stingels en groen vrugte geproduseer. Jy moet die funksies van absissinsuur ken. Dit inhibeer auxinwerking sodat apikale meristeem en eindknoppe se groei in winter staak. Dit verhoed dat saad te vroeg ontkiem en in volwasse plante sal dit die huidmondjies laat toegaan om waterverlies in droogtetye te stop. Hier is 'n mooi opsomming van die 3 hormone. So by ontkieming sal jy sien dat is gibberelline wat verantwoordelik is vir ontkieming. Dan groei van die plant is auksiene en gibberelline. Blom van plante, auksiene, gibberelline. Vrugteontwikkeling, auksien en gibberelline. En dan absissie, is absissinsuur, dit klink ook baie dieselfde. Dit is waar blare afval, soos in die winter, in moeilike omstandighede. En dan ook absissinsuur is verantwoordelik vir saaddormansie, sodat die saad nie te vroeg ontkiem nie. Planthormone kan gebruik word in die landbou. Sommige sintetiese vervaardigde onkruiddoders bevat hoë konsentrasies auksiene, wat breë blare dikotiele onkruide se metabolisme versnel en dus groei stimuleer. Die onkruid groei so vinnig dat hulle voedselproduksie en wateropname nie genoeg is nie. Die plante verswak en gaan éventueel dood. Boere kan dus dikotiele onkruid wat tussen smalblaar monokotiele soos mielies groei, suksesvol uitroei, omdat die smalblaargewasse soos mielies nie deur die onkruiddoders benadeel word nie. Baie hoër auksienkonsentrasies is nodig om monokotiele dood te maak. Auksien kan gebruik word om apikale dominansie te beheer, om die toppunt van plante af te sny om meer sytakke te stimuleer. Auksien en gibberelline kan ook gebruik word om vrugte te ontwikkel en dit te stimuleer. Kom ons kyk nou na die rol van auksiene in fototropisme. Onthou, foto verwys na lig. So ons kyk nou na hoe die stingel gaan reageer ten opsigte van die prikkel, lig. En ons gaan kyk waar pas auksiene as hormoon in hierdie prentjie. So ons weet nou dat die stingel na die lig toe gaan beweeg, maar hoe werk dit binne in die plant? Die stingel kry van al die kante eweveel lig.
Die auksien-konsentrasie sal eweredig verdeel word in die stingel se groeipunt. Auksiene beweeg eweredig vanaf die groeipunt na die selverlengingsstreek en die stingel sal dus opgroei. So wanneer die lig van al die kante afkom, sal die stingel opwaarts groei. Kom ons kyk nou wat sal gebeur wanneer die stingel net aan eensydige lig blootgestel word, so net van die een kant af. So dit sal byvoorbeeld wees wanneer die plant in 'n kamer is met 'n venster en hy kry net van die een kant af lig die hele tyd. So auksiene beweeg weg van die lig. Meer auksiene sal aan die skadukant wees. Die ligkant se auksien-konsentrasie sal minder wees as aan die skadukant. En omdat ons weet binne in 'n stingel, die stingel auksiene stimuleer groei in 'n stingel, weet ons die kant waar die auksiene die hoogste is, die meeste in konsentrasie, daai kant sal vinniger groei. Die stingel groei na die lig toe as gevolg van oneweredige auksien-konsentrasie en gevolglik buig die stingel na die lig toe. As ek hierdie plant vat en op sy sy neerlê, wat gaan die wortel doen? Hy gaan afgroei. Maar hoe? Auksien beweeg nou na die onderkant van die wortel. Binne in wortels sal auksien groei inhibeer. So die bokant van die wortel sal dus vinniger groei as die onderkant van die wortel. En dit sal tot gevolg hê dat die wortel afwaarts groei. Kom ons kyk wat sal gebeur met die stingel. As gevolg van swaartekrag sal auksiene na die onderkant van die stingel beweeg, net soos by wortels. Maar die verskil is, in stingels sal auksien groei stimuleer. By wortels sal auksien groei inhibeer. So daarom sal die onderkant van die stingel vinniger groei as die bokant van die stingel. Gevolglik buig die stingel opwaarts. Kom ons hersien. Fototropie is die groeireaksie van 'n plantorgaan op 'n eensydige ligprikkel. Stingels groei na die lig toe, met ander woorde hy is positief fototropies, en wortels beweeg weg van die lig af. Dit is dus negatief fototropies. Geotropie is die groeireaksie van 'n plantorgaan op die eensydige swaartekragprikkel. Wortels groei afwaarts in die rigting van swaartekrag, so dit is positief geotropies. Stingels groei opwaarts teenoor die rigting van swaartekrag, met ander woorde die ander kant van swaartekrag. En dit is dus negatief geotropies. Kom ons kyk bietjie prakties daarna. So die plant kan byvoorbeeld in 'n donker kassie geplaas word en lig kom net van een kant af. Die kontrole kan wees dat hy presies dieselfde in 'n kas is. Lig kom van een kant af, maar die plant is op 'n klinostaat geplaas. So wat is 'n klinostaat? Dis 'n apparaat wat die heeltyd draai. Die plant ontvang dus lig vanuit alle rigtings en daar is geen eensydige ligprikkel in hierdie geval nie. Die doel is om die effek van eensydige lig wat aan hierdie kant is, te toets. Kom ons kyk wat gaan gebeur. So die proef waar lig net aan die een kant is, sal die plant dus na die lig toe begin groei. Dit dui op positiewe fototropisme. Die plant toon 'n reaksie op die eensydige lig. Die kontrole waar die plantjie op 'n klinostaat is en waar lig eintlik die heeltyd van verskillende kante afkom en die prikkel is nie net van een kant af nie, beteken daar's geen fototropisme nie, geen reaksie omdat die lig uit alle rigtings ontvang word. Dus sal die plant regop groei. Gevolgtrekking, wanneer lig van een kant afkom, soos hier, sal die auksiene beweeg na die skadukant van die stingel. Die selle aan die skadukant sal dan dus vinniger groei en verleng en die stingel buig na die lig toe. Jy moet dit kan beskryf in die toets. Kom ons kyk na nog 'n praktiese voorbeeld. 'n Eksperiment om geotropisme te illustreer. Aan die proefkant, wel aan albei kante, gaan ons onkiemende sade vassteek met spelde op 'n watte teen 'n kurkskyf en op so 'n manier sal die verskillende worteltjies, kiemworteltjies na verskillende rigtings toe kyk. En dan word dit so in posisie gehou.
Die kontrole gaan presies dieselfde wees, maar op die kontrole gaan hierdie kurkskyf op 'n klinostaat wees wat gaan maak dat hy die heeltyd in die ronde draai. Hierdie proef en kontrole word dan vir 'n paar dae in 'n donker kas geplaas. Die rede hoekom hy in 'n donker kas geplaas word, is omdat dit die effek van lig heeltemal uitskakel. So ons wil nie kyk na fototropie nie, ons kyk nou spesifiek na geotropie. Nou hierso is 'n voorbeeld van die resultate. So hierso waar die klinostaat nie aangekoppel is nie, het glad nie beweeg nie. So sal jy sien dat die worteltjies, maak nie saak hoe hulle geplaas was oorspronklik nie, af sal groei. Aan hierdie kant die kontrole wat die heeltyd met 'n klinostaat in die ronde gedraai het, was nie die heeltyd blootgestel net aan een swaartekragpunt nie. So daarom sal die wortels nie na onder of bo of waar ook al toe kon groei nie, want hulle was nie aan daai prikkel blootgestel nie. En dus kan jy sien dat gravitasie wel 'n effek het op die kiemworteltjies. Wanneer plante deur herbivore geëet word, ontwikkel hulle fisiese of chemiese verweermiddels. 'n Voorbeeld van fisiese verweermiddels is iets soos dorings. Dorings help om vogverlies te voorkom en dorings kan ook langer en meer dig op mekaar groei wanneer die plant meer gereeld geëet word. 'n Ander voorbeeld van fisiese verweermiddels is iets soos kleiner blare. Die blare kan kleiner wees en meer dig op mekaar groei wanneer die plant meer gereeld geëet word. Chemiese verweermiddels kan gebruik word teen infeksies deur patogene soos mikroorganismes, maar ook teen herbivore, waar byvoorbeeld iets soos tannine vervaardig word deur die plant wanneer daaraan geëet word, en die tannine maak dat die plant bitter proe. En dit sal maak dat die herbivore dan liewers ander plante sal soek om dan te eet. Blousuur kan vervaardig word, dit is giftig, dit beïnvloed die herbivore se senuweestelsel. Lignien, dit is onverteerbaar vir diere. Terpenoïde, dit vernietig die herbivoor se rooi bloedselle.